verlig. Dis reg. Ons gaan bietjie kyk na die l klank. Kom ons speel gou-gou 'n speletjie. Ek gaan vir jou 5 sekondes gee en dan moet jy soveel l woordjies opnoem as wat jy aan kan dink. Is jy reg? Hier gaan ons. Hoeveel woorde kon jy uitdink? Om speletjies te speel is vir my daarom so lekker. Kom ons speel sommer nog een. Het jy geweet, jou oë moet ook ingeoefen wees om te kan lees? Hierdie speletjie gaan ons oë 'n bietjie inoefen. Kyk stip voor jou. Volg met jou oë die lig. Net jou oë mag beweeg, nie jou kop nie. Is jy reg? Hier gaan ons. Fantasties. Nou kan ons ernstig begin leer en lees. Leer om te luister. Kyk na die prentjie aan die linkerkant. Hierdie prentjie begin met 'n l klank. Ons gaan die prentjie lees en dan die woord. Ons lees altyd van links na regs en van bo na onder. Jy moet jou oë gewoond maak daaraan. Kyk na die woorde. Ons gaan hulle in lettergrepe verdeel. Lettergrepe is wanneer ons die woorde opdeel in kleiner dele. Nie alle woorde het lettergrepe nie, hoor. Kom ons leer en ons luister. Lemoen. Lemoen. Lug. Lug. Lig. Lig. Luiperd. Lui perd. Leer. Leer. Lank. Lank. Lam. Lam. Loop, loop. Liefde, lief, de. Lippe, lip, pe. Kom ons leer. Homofone. Lig. Lug. Woorde wat dieselfde klink, maar anders gespel word. Luister na die volgende sinne, dan sal jy mooi verstaan.
sit die lig aan. Die lig is blou. Homonieme. Leer. Leer. Woorde wat dieselfde klink en gespel word, maar verskillende betekenisse het. Luister na hierdie sinne, dan gaan jy presies weet. Ek leer my werk. Die man klim op die leer. Homo beteken dieselfde. Leer om te luister. Dit is 'n limoen. Op die plaas is daar 'n lam. My hart loop oor van liefde. Die lug is helder blou. Ek skakel die lig aan. Kan jy hoor dat elke sin met 'n ander woord begin? Dit maak jou sinne meer interessant. Leer om te luister. Ons het 2 lippe. Daardie man is lank. Hy leer om op 'n leer te klim. Hierdie man loop baie stadig. In die bos is daar 'n luiperd. Elke sin begin met 'n ander woord. Het jy dit agtergekom? Kan jy nog die video onthou van die lees- en skryfrigting rympie? Van bo na onder en van links na regs. Dis reg. Hierdie man is baie lank. Kleinletter L klank. Begin by die kolletjie by die lang man se kop. Volg die pad van bo na onder tot by sy voete. Die lang man se lang bene raak 'n bietjie moeg. Hy gaan sit bietjie op die sand. Hoofletter L klank. Begin by die kolletjie by die man se kop. Tot by die sand waar hy sit. Maak 'n skerp hoek en 'n reguit lyn met sy bene tot by sy voete. Sjoe, jy het sommer nou baie dinge bygeleer, sommer so saam met die L klank.